Dag, goedenavond. Mijn naam is Gilly Hofman. Baie welkom bij jullie gesprek van Protea Boekehuis. Ons gaan vanavond gesels oor 'n wonderlijke nieuwe boek met die titel Bieren van Nature. En die schrijver is Henny van Deventer. En Henny is een oud Volksblad-redacteur en was aan die einde van zijn loopbaan hoof van couranten bij Media 24. En Henny het oor die 20 boeken al geskryf, so daar is baie van zijn werk daar buiten. En die van julle wat hem ken op Facebook, hy is baie actief op nachtkantoor, waar hy wonderlijke stalkies en stories ook deel. Henny, baie welkom bij die gesprek. Jy bevind jezelf in Melkbosstrand op jullie stadium, neem? Melkbosstrand, 2000 kilometer ver van Sabie Park af. Ja, so jy, ja, ons val sommer met die spreekwoordelike deur in die huis. Hierdie boek met die titel Bieren van Nature en hierdie wonderlike voorblad wat Hanlie Duisel ontwerp het vir Protea, dit skep dadelik die atmosfeer, dit sê eintlik dadelik waar die boek gaan. Dit is 'n boek wat afspeel in die Laagveld en spesifiek in Sabie Park, hierdie privaat kan ons noem reservaat of bosontwikkeling. Dis 'n natuurreservaat. 'N natuurreservaat wat grens aan die Kruger Wildtuin. Kom ons begin by die begin. Hoe het jy die eerste keer by Sabie Park opgeëindig? Reservaat, ja. Korrek. Wel, een vriend van mij in Bloemfontein het my genooi en gesê, as ek weer Wildtuin toe gaan, kan ek gerus gebruik maak van sy huis. Het ek die gedachte gekry, dat sal daarom lekker wees om so'n bietjie seker, ek kan nie eintlik 'n plek daar huur nie, en toe ek my weer kom kry, toe sê iemand vir my, maar die plek. Dit is nou in 1997 gewees, maart 98, toe trek ons in. En was dit ooit 'n voltydse tuiste gewees vir jou, was dit nog altyd net 'n vakansietuiste? Nee, is altyd net 'n vakansieplek. Dis 'n plek waar jy beperk word tot 122 dae per dag. Ach, per jaar. Ja. Anders verbuur die park sy status as natuurreservaat, okay. En word hy 'n woonplek, dan val hy onder 'n munisipaliteit, en moet jy begin belasting en die soort van dinge betaal. So, daar is nie 'n vastgestelde tydperk wanneer jy jou 122 dae moet benut nie. Jy kan dit versprei oor die jaar, maar jy kan nie permanent daar gaan woon nie. Henny, as ek kan vra net om twee trappies terug te gee, jy het groot geword in die noorde van die land. Ek sien jy was op hoërskool op Potchefstroom gewees en by in die tikkies geswaat. Was die Wildtuin altyd deel van jou lewe gewees van 'n jong ouderdom af? Nee, ek is 'n volkie op Potchefstroom gewees en toe 'n tikkie in Pretoria en toe het ek by die Volksblad gaan werk in Bloemfontein. Ja. Maar ek het eintlik die Wildtuin daarna eers ontdek. Nadat ek begin werk het as verslaggewer by die Volksblad, vakansies daardeur gebring saam met my ouers, so nou en dan, nie gereelde Wildtuingangers nie, maar die plek het my bekoor. En sal ek sê, al dieper onder my vel ingekruip. En daar die eerste ontmoeting met Sabie Park was deurslaggewend om my vir altyd gevangene te hou. jy is nog steeds oortuig dat dit deel van die paradys is. Absoluut. Met my 60ste verjaardag het ek 'n boekie met 'n beperkte verspreiding uitgegee, net so vir my vriende. En ek het hom genoem Halfpad Hemel toe. Okay. En party ouens het gedink dis, ek bedoel, ek is nou 60 jaar oud, so ek is nou so halfpad op pad. Asof die verwagting sou wees dat ek 120 kan word. Ja. Maar die bedoeling was eintlik, Sabie Park is so lekker, is halfpad so lekker, is wat die hemel seker eendag sal wees. Ja, so Henny, ek meen, hoe, as ek deur die boek, soos ek deur die boek gelees het,
jou hand as journalist is baie duidelijk, je weet, jy het, daar's baie feite en is baie noukeurig en baie spesifieke inligting. Het jy jou tyd in Sabie Park van die begin af op 'n ander manier gedokumenteer, of het jy toe jy hierdie boek aangepak het, baie terugskouend geskryf? Hoe sou jy sê, hoe het die boek tot stand gekom? Ons het dadelijk begin met 'n logboek. Dit het ons eintlik ook geleer by die mense, wat die Fikkie Versace, Fikkie en Andre, in wie se huis ons aanvanklik Sabie Park leer ken het. Toe ons daar kom, het ons 'n logboekie gekry op die woonkamer tafel met elkeen wat daar kom skryf sy story. En ons het toe ook daarmee begin. Ons het trouwens al een stapeltjie van so 6 of 7 boeken volgeskrywe, ja. A4 groot is, en dan het ek maar gereeld die goed op blogs opgesit, so as ek nou een beroepsgeheimpie vertlap, dan is dit daarom nie als feite wat in my kop rondswerf nie, ek kom terug werk na my blogs toe, ek kom terug werk na die logboeke toe, en trouwens daar is sekerlik inligting om nog 2 of 3 boeke te skryf. Ja. En die mens is nie altyd so seker dat jy die kuur van die inligting uitgehaal het in die betrokke boek nie. Ja, op die ouende moet mens maar besluit te neem en die balans reg kry. Want ek, as ek reg getel het, is daar so 60, 61 stukke in hierdie spesifieke boek. Ek sal moet gaan tel, Gilie, ek is nie seker nie, maar daar is, dit is nie lang stukke nie, dit is, nee. Dit is korterige stukkies. Ja. Langer, bietjie langer en ander bietjie korter, maar dit is seker so rondom 60, as jy sê 61, dan gaan ek nou nie met jou daar stry nie. Ja, ek het vinnig getel, ek moet sê, ek het nie 3 keer deurgetel wat die deeglike manier sou wees nie, maar wat ek het aanvaar, as jy daai geskiedenis het van dokumentering, dan was al baie ander stukke wat op die einde ook in die boek sou kon opeindig. So, hoe die boek tot ontstaan gekom, is dit iets wat die uitgewer jou mee genader het, is dit 'n voorlegging wat jy gemaak het, hoe het jy op die einde besluit wat in die boek gaan opeindig? Ja, die initiatief kom van my af, Gilie. Ek het nou al van tevore ook bietjie oor Sabie Park geskryf, maar dit is so 20 jaar gelede en sedertdien daar nou 'n klomp dinge weer gebeur. Ja. 'N klompie insidente en ervarings wat ek nou graag in 'n boekie wou saamvat, want die vreugde van die goed in 'n boek is daarom 'n aansienlik groter vreugde as wanneer die goed in 'n op 'n blog lê of op 'n logboekie op jou sitkamertafel. Ja. So het ek maar die boekie begin skryf. Hy was 'n bietjie langer, hy moes 'n bietjie ingekrimp word weens ekonomiese redes. So 'n klomp stories het van die tafel afgeval. Ja. Maar ja, so kom 'n boekie mos maar met verdrag tot stand. Iets wat vir my baie lekker was om in die boek te lees is daar was, jy weet, daar stukke wat baie onlangs nog geskryf is waar jy selfs verwys na die pandemie, en net voor ons nou met die opname begin het ek jou gevra, wanneer laas was jy in Sabie Park, want soos jy aangedui het, jy mag soveel dae per jaar daar wees, en jy gaan al soveel jare daarna, dit is seker iets wat jy baie gemis het in die laaste jaar en 'n half. Om nou maar 'n veldidioom te gebruik, ek het absoluut rooi mure om weer daar te kom, en ja, op die oomblik wag ons ongeduldig op die prikkies van die inenting of die inspuitings teen COVID. Ja. Hopelik sal dit ons in staat stel om die winter weer te gaan. Dit sal die eerste keer wees in 15 maande. Die eerste keer dat ek nie 2 of 3 keer per jaar in Sabie Park was nie. En my hart brand van verlange, moet ek vir jou sê. Want dit is daarom halfpad hemel toe. Ja, dit is seker nou nie die korrekte manier om met die gesprek te begin nie, maar ek wil graag begin met die laaste story, want daar is vir my so melankoliese einde aan die boek, waar jy verwys na harde koolhout, die hout wat ons allemaal so voor lief is, en die kampvuur in die bosveld of in die laafveld, wat alles deel is van die ervaring, maar ek het gewonder, is daar die einde dalk deel van, omdat jy die plek baie mis en hoe dinge verander het en hoe die wêreld verander het,
pertinent in die stuk skryf, jy weet, dat harde kool uit het nou eintlik uitgestorf tot 'n sekere mate. Mens mag dit nie meer gebruik nie, dit's baie skaars. Mens gebruik braai nou selfs met gas partykeer keer of gebruik ander hout vir vuur. Maar is daar vir jou 'n bietjie van 'n metafoor daarin opgesluit in hoe dinge dalk gaan verander vorentoe? Nie net vir jouself nie, maar in terme van hoe ons reis en waar ons bly en so. Nee, ek dink nie dat dit so diep betekenis nie, Gilie. Ek is maar 'n sentimentele mens, 'n vreemde wese, 'n joernalis wat sentimenteel is, klink seker nie na alledaagse verskynsel nie. Maar die laaste hoofstuk weerspieël eintlik my verlange na die ou dae. Die ou dae se wildtuin met die harde koolvure waar jy met die langsteelgrawe kon gaan kole skep, waar jy 4:00 in die oggend die kampgeluide begin hoor het. En elke aand die vuurtjie by elke rondawel gebrand het. Dit is maar net 'n sentimentele verlange, dit is. Ek dink soos 'n mens ouer raak jy des te meer nostalgies. En ek dink die hoofstuk spreek maar eintlik net van 'n nostalgie oor die ou dae, die wonderlike ou dae. Ons loop ons altyd die goeie ou dae, die goue ou dae wat verby is. Ja. En die wildtuin het baie dinge al verander en party goed het seker beter geword, maar die ou wildtuin was nog maar vir my die werklike wildtuin. En ek gaan graag ook na Baluli toe, die boskampie daar naby Olifants. Dit is nog primitiewe ou wildtuin. Daar is 6 rondaweltjies. Ja. Dit is hulle nie vensters nie. Hulle het net 'n bietjie gaasdraad so bo onder die dak. Daar is nie badkamer geriewe nie. Jy moet stap na die ablusieblok toe. Jy het 'n lampet beker en jy het die tradisionele ou koos onder die bed. Ja. Maar dis heerlik. Dit elke keer dan beleef ek 'n sensasie van ek is nou op die regte plek. Ek het nogal 'n nota gemaak toe ek daardie stuk oor Baluli gelees het. Ek ken nie dit nie, maar ek het gedink dit is dalk 'n plek om in die toekoms 'n bespreking by te probeer kry as jy 'n autentieke wildtuin ervaring wil hê. Autentieke is 'n uitstekende woord. Kan ek iets aanbeveel? Jy kan. Daar 6 rondawels. Hier al 6. Kry 5 baie goeie vriende. Die hele kamp behoort net aan julle. Julle deel dieselfde kombuisie, julle deel dieselfde vrieskaste. Julle braai elke aand saam. Dit is 'n wonderlike manier om innig saam te kuier met mense wat na aan jou hart is. Nee, dit klink soos 'n blikplan, Henny. As ek nou dadelik reg onthou, het dit in daardie selfde stuk het jy eintlik nogal iets op weer gegee van 'n ware wildtuinganger is iemand wat as die besprekings oopmaak begin Junie of Julie, daai eerste oggend is dit van kardinale belang om jou bespreking te kry vir die jaar, anders is dit nie eens verby. Ja, veral as jy nou 'n redelike eksklusiewe bespreking soek, soos die 6 rondawels in Baluli. Ja. Maar ons was nogal verbaas die eerste oggend toe ons 6:30 in Skukuza by die besprekingskantoor opdaag, eintlik aanbreek, en daar is reeds mense voor ons, 'n enige Amerikaner van San Francisco. Ja. Wat elke jaar, hy dag elke jaar met sy rekenaar onder sy arm op en sy hele wildtuin vakansie is geprogrammeer en hy sorg dat hy eerste of tweede kom en sy goeders bespreek. Nou ons het gegaan met die voorneme, die ideaal om al 6 die rondawels te bespreek in Baluli, maar ons was te laat. Ja. Ons kon net 4 kry. Maar dit was ook 'n groot vreugde gewees in elk geval. Iets anders wat ek dink tekenend is van 'n wildtuin mens is juist daai vroeg opstaan om vroeg by die hek te wees. Jy sê daar's 'n sekere eer daarin. Jou pa het dit ook gehad om vroeg by die hek te wil wees, om eerste in die park in te gaan. En deel van die rede daar agter was die mense glo dat die veral die roofdiere soos die
vooral die leeuws bijvoorbeeld, dier die nacht die hitte van die teerpad opsoek en as jy vroeg inry of eerste inry, dan is daar nog een goeie kans dat jy die leeuws vroegdag al gesien gaan kry. My pa het dit vastgegloe. Ek het nie werkelijk bewyse om te sê dit is so of dit is nie so nie. Ja. Moontlik is dit so dat hulle van die warmte van die teerpad hou, maar ek het daarom al meer as een nachtrit onderneem in die wildtuin, wat ek geen roofdier tegengekom het, wat kom, het is soek het op die teerpad nie. Ja. Jy kry hulle maar enige plek, enige tyd van die dag, net gelukkig wees, rechte tyd, rechte plek, dan kry jy hulle. Ja. Maar dit is so, dat sekere mense, dit is een saak van hoe eer beskou my pa, het uiters ongeduldig geraak is, enige iets vir hom een struikelblok is in sy voorneme om eerste by daardie hek te wees en eerste die wildtuin in te gaan in die oggend. En dan deel van die ritueel is om stadig om te in die heel dag in die kar te spandeer en paaie te ry en achter paaie te ry en wil te gaan kyk. Is dit iets wat julle nog doen nou dat julle in Sabi Park bly of is jy meestal nou tevrede met die wild wat jy sien by Sabi Park self? Skielie, ek dink ons gaan minder die wildtuin binnen as wat ons afhankelijk gedoen het. Mense raak een bietjie lei, jy sit op jou stoep en die dinge kom na jou toe, jy hoef nie achter hulle aan te rij nie. Ja. Jy het nou wel nie dikwels roofdiere wat by jou huis kom rondloop nie. Hoewel daar alle luiperd op my stoep kom oornag het. Ja. Maar ander diere kom en gaan, die heel dag deur. Nee, ons raak een bietjie lei, maar ons rij elke sondag kerk toe in Skukuza en ja. Op daar die eentje pad tussen die Kreurhek in Skukuza het ons al wonderlijke waarnemings gedoen. Ons het sekerlik die vijf grootes al by geleentheid gesien. Nou nie op een oggend rit nie, maar ons het by geleentheid twee keer luiperds gekry. Op ja, jy skryf daar oor dat jy... Daar is een hoofstukkie oor die twee luiperds op pad kerk toe, ja. Ja, en dat die luiperd op die einde so nabe aan jou was, dat jy eindelijk nie een goeie foto kon neem van die luiperd. Ja, nee, ek het ongelukkig die foto verongeluk, of die luiperd het hom eindelijk verongeluk, omdat hy so naby in die motor gekom het. Want dit was nog alle sensasie, ja. Wil hy op pad kerk toe, en op sondagochtend is sekerlik nou nie, ja, Henny, excuse, het nou so'n bietjie weggeraak aan die einde, maar iets wat ek baie geniet het in die boek ook, is jou vertellings rondom Skukuza, want Sabi Park se ingang is natuurlijk nou by Paul Kreurhek, en daar kom mense eintlik die wildtuin in, is baie, Skukuza is eintlik jou naaste kamp dan seker. Ja. Dit is 'n interessante dorpie die opset. Vir die wat nie die wildtuin so goed ken nie, hoe sou jy Skukuza beskryf het? Skukuza is eintlik die hoofstad van die wildtuin. Vir sommige mense te groot en te bedrywig. Ja. Maar ons het 'n sekere verknogtheid aan Skukuza. Dit is ons plek waar ons bank toe gaan, dit is plek waar ons poskantoor toe gaan, dis die plek waar ons kerk toe gaan, dis die plek waar ons dokter toe gaan, dis die plek waar die naaste winkel aan ons is, as jy skielik iets nodig kry, dis die plek waar ons vriende het, sandpark voorreg is, om so nou dan in die aand ook te kan gaan kuier, en saam met ons al heerlike pikniks in die wildtuin gehad het, op baie wonderlijke plekke, soos bo op die Grano Koppie. So Skukuza lê na in ons hart, en dan Skukuza het natuurlijk die wonderlijke voelskuiling, Lake Panic is ja. Nabij aan Skukuza. Daar is gereeld iets waar te neem, daar is een rijkdom aan waterlewe, daar is olifante, het ons al baie prachtig daar waar geneem, ander mense het al luiperds daar waar geneem, ek nog nooit nie. Ja. Maar baie genotvolle plek om 'n uur of 2-3 te gaan sit in die middag. En dit is binne 'n half uur van Sabi Park se hek af.
Ja, dit is lekker nabij eigenlijk om dit jou punt van ingang te in die wildtuin. En iets wat my opge wat my nogal bijgebleid in die onderskrif van die boekse titel is juist waar mens en natuur skouer skuur. En daar is vir my so die lopende, ek wil amper sê so ondertoon in jou boek waar mense is die hele tyd bewust daarvan dat jy eintlik in die diere se gebied is, dat jy dat jy in hulle wêreld is, dat jy daar's nou 'n dorp gestig en daar's huise gebou en daar's gerieflikhede, maar saam met dit skuur jy eintlik skouers met die diere die hele tyd en baie van dit is natuurlik ook lekker om te kan aanskou as jy sê van jou stoep af uit die swembad uit of by die kampvuur. Maar daar is ook wat nou en dan bietjie konflik of bietjie wrijving tussen jou en die diere, nê? Ja, ek dink ek stel dit so dat daar's of koestering of konflik. Nee, jy moet die diere respekteer en jy moet hulle reg respekteer. Jy moet nie daar jou eie belange nastreef nie. Maar ek moet saamstem dat om op 'n warm somermiddag bobbejane in jou swembadjie te hê of besoekers in jou woonkamer te hê met sekkelsterte is nou nie heeltemal die aangenaamste ervaring waarvan 'n mens kan droom nie, en by geleentheid dan wil jy nie daaraan herinner word dat dit eintlik hulle plek is en dat hulle reg het nie. Want ek sê soms, maar ek betaal heffing vir die plek en dit gee daarom vir my ook 'n sekere reg. En my regte moet ook gerespekteer word. Ja, ja, daar is seker maar so'n kreatiewe spanning wat die hele tyd heers tussen dit wat wild is en wat mak gemaak is. Ja, die kreatiewe spanning bepaald. En die babiane en die hyenas is eintlik die uitdagende twee bure waarmee mens saamlewe in die bos. Die hyenas kan ook jou siel versondag op 'n tamelike skaal. Ja. Ek skryf nogal in die boek oor heel party ervarings met die verdorwe dierasies, soos ek hulle noem. Ja. Want hulle sal byvoorbeeld kom knaag selfs aan jou motor se syspieeltjie in die nag. Ja, ek was verstom om dit te lees. Jy sê jy het dit eintlik nog redelik vrygespring, maar ander mense het al skade aan hulle karre gehad danksy. Ja, hulle die storie is dat die insekte wat jy met jou syspieeltjies tref, die DNA lok, dit is die proteïene die in jou syspieeltjie, en dan kom snuffel hulle 'n bietjie daar. En party het al baie duur syspieels van baie duur 4x4 motors tamelik verinneweer. Ek het 'n vriend en 'n kollega, Herman Leroux, wat hy tel hoeveel keer hy saam die park kom, en hy was al baie kere daar. Ja. Maar hy het twee spesiale sakkies wat sy vrou vir hom gemaak het. Dit lyk soos tabaksakkies. En die trek hy oor sy syspieeltjies om hulle te beskerm. Slim. Die een besoeker wat julle in julle eie huis gehad het, wat my, soos ek die storie gelees het, het ek nie gedink dis die dier wat op die ou net die besoeker is nie, was 'n lekkewaan wat in julle huis opgeëindig het en skade gemaak het terwyl julle nie daar was. Dit was nogal 'n erge ervaring gewees. Ja, ons was in Sabie Park, op Melkbosstrand, jammer. Ja. Toe kry ons net 'n verslag van die mense wat gaan spuit het vir muskiete, dat die huis binnekant tamelik chaoties lyk. En gelukkig was daar twee van ons vriende op daardie oomblik in die park. Ons vra eers die een om te gaan kyk, en hy bel van die stoep af en sê: "Henie, ek weet nie wat in jou huis aangaan nie. Ek het nie die vaagste benul nie, maar dit lyk nie goed nie. Daar is gordyne geskeur, daar is foto's van die mure af gepluk. Daar lê baie glasstukke op die vloere rond." Toe stuur ons iemand anders en sy rapporteer dieselfde. En toe kry ons die gedagte, ons moet ons binnedeure sluit om die skade te probeer beperk. En toe sy 'n tweede keer gaan om die deure te gaan sluit, en sy sluit die voordeur oop, toe loop
meneer een vettelijke waan teen die trappies opboe naar die solder vertrek toe. Ja. Ja, die, hy het baie groot skade vir ons aangerig. Hy het die dak ingekom, nee. Klaarblijklik, hulle kruip in tussen die baksteenmuur en die grasdak, waar die dak en die muur mekaar raak, as hulle daar een gaatje kry, dan woel hulle self daarin. Ja. En soms, as die ouens nou binnenkant is, en hulle kry iets te eten, dan raak hulle iets wat groot, dan is die gaping een bietjie te klein vir hulle, as hulle weer wil uitgaan, en dan is hulle ingekerker. Ja. Dan raak hulle skynbaar bietjie paniekerig. Ja. En dit is wanneer hulle nou jou gordyne begin skeer, en dis meer, want dit is, denk ek maar, een ontsnappoging, hulle wil uit die huis uitkom. Ja, ja, ja. Nee, dit was, ek kan denk, dit is een groot verrassing om te kry, as jy nie gedink het, daar is iets nie, en miskielik stap uit in die trappe op. Maar jylle het ook al die gebruikelike incident gehad met een brein huisslangetjie. So. Ja, slange. Een slang met slange het ons nogal. Dis wille wereld. Een aansienlike hoeveelheid incidente al belewe. Ek het een keer een versie iewers geskrywe wat sê, ek skrik my bevange vir die slange van Paralange. Maar ons het al bruin huislangetjies gehad wat ene het uit die gleufie van die skuifdeur op my vrou se kaal boarm beland toe sy op pad is na die swembad toe. Wat nie een aangename gevoel vir haar was nie. Toe klap sy om en daar kom hy aangevlieg na my toe wat reeds in die swembad is. Ja. Ek het nie weet of een bruin huislangie kan swem of nie swem nie. Maar ons het ook al met ander slange, Mosambiekse spoegkobras en dies meer ervarings gehad. Net met een bruin huislangie het een buurvrou die interessante ervaring gehad, dat eenetjie saam met haar man in die stort, die buitenstort beland het, terwyl sy binnen in die bad was. Ja. En hy gil toe hy die slang te gaan beskerm, sonder het raad kleren aan, en dit is toe Adam en Eva aan die slang story daar in Sabie Park. Uiteindelik blyk dit toe een onskadelike huislangiek te wees, maar hy het hom oor een muk geskrik, vir die slang wat skielik saam met hom in die stortbad is. Iets wat ook nogal geweld in die boek optuik is, ek dink, en dit is ek een deel van jou journalist geaardheid, maar jy leer kennie mense wat in die park werk en die personeel en die verskillende staf. Dit is nogal lekker om van hulle ook te lees. En in een van die stories verwys jy nogal na die swart mamba toe, wat natuurlik nou, weet, gevaarlik is 'n swart mamba, en daar was 'n voorval gewees by die bruggie waar die mense oor die mamba geklim het. En toe het een van die personeel hou blykbaar 'n blikkie aan, wat hy toe daar kom gooi, en die mamba het nie weer daar uitgekom. Het jy al kon uitwerk wat in daai blikkie is? Ek het my vermoede, maar ek dink nou nie, ek moet sy geheim weggee nie. Dit is die hoof van die piknikplek, Ogun Ogeni. Ja. Hy is ook die man wat die omslagfoto geneem het. Ons is onbewus daarvan gewees. Okay. Ons het die middag in die piknikplek gesit en van die olifante gekyk wat voor ons voorbij geparadeer het. Henny, ons het een tydelike onderbreking gehad, kan jy my weer hoor? Ek hoor jou duidelik. Ek gaan jou vra om die laatste story net weer te vertel van die mamba, dit was nou, ek dink ons het van dit verloor om gelukkig. Ja, wel ek het eintlik nie die story van die mamba vertel nie, maar die story van Ogun vertel. Ja, ja, ja. Die story van die mamba kortliks is dat hy inderdaad daar so'n bruggie wat die mens oorsteek na die uitkykplekke langs die rivier, en toe die mense daarvan terugkeer, en dis laatmiddag, toe lê die swart mamba uitgestrek oor die bruggie, ja. Wat die een dame nou maar net een groot tree oor hom gegeet, en pad gegeet, maar dit was 'n tamelike opgewondenheid.
totdat Ogun met sy geheime blikkie gekom het en die mamba verwilder het. Maar Ogun, het ek vertel, is die man wat die foto geneem het van my en Tokkie. Ja. Terwyl Tokkie is my vrou. Tokkie is jou vrou. Terwyl ons langs die rivier vir die olifante sit en kyk. Ons was onbewust daarvan dat Ogun die foto neem. So dit is een heel spontane foto, dit is nie een gepousseerde foto om een omslagfoto te word nie, dit is een foto waarvan ons onbewust was. Maar wat volgens my een mooie weerspeeling is van die thema van die boek, die skouerskuur en die buurmanskap tussen die mens en die dieren. Die skouerskuur was interessant genoeg die aanvankelijke titel van die boek geweest, waar mens en natuur skouerskuur. Maar later die gedachte van die buren van nature opgeduik, wat een korter, misschien treffender titel is, en toe word die andere in die subtitel. Ja, maar ek sê saam die foto's skep 100% die regte atmosfeer vir wat mens binnen die boek beleef. Ek het een interessante ervaring gehad, soos ek die boek gelees het, het jy ergens verwys na van die vorige hoofdbewaarders of parkhoofde by Sabi Park, en toe lees ek een naam raak van Stefan Broekman, en Stefan was saam met my op school gewees in Pretoria. Ek het ongelukkig nou nie meer contact met hom nie, maar interessante kantstory is, in 1999 was ek en hy altyd deel van een omgevingsgroep by die school, en het ons die Wildtuin besoek, en ook so toegang gekry tot klomp verskillende plekke, so, dit was baie lekker om Stefan sy naam in jou boek raak te lees, hy het op een stadium, lyk my, by Sabi Park gewerk. Inderdaad, ek dink Stefan is nou in die Sabi Sand Wildtuin, by een van die private reservate daar betrokke. Okay. Ja, ek dink ek vertel van Stefan die story dat hy een aand, terwyl hy vleis gebraai het, die hierna gewaar het met een strik om die nek, en dat hy net daar en dan sy choppies afgehaal het van die kole af, en eers een operasie gaan uitvoer het om die hierna te bevry van die strik. Die ander story is natuurlijk die broekmannetjies wat die broekmannetjies wat hulle huisies bou ooral teen die mure en die boomstamme. Mens moes al versigtig gewees het, dat jy nie in die era van Stefan van 'n broekmannetjie gepraat het nie, want dit half geklink of jy nou afpraat oor jou parkhoof. Na verwys nou, ja. Wat wel lekker is, is dat jou gesin, jou kinders en jou kleinkinders is ook baie lief vir Sabi Park, en besoek ook die park gereeld, en het definitief ook al kostbare herinneringe daar by mekaar gemaakt. Ja, ek dink omtrent aan al die kinders gratis boekies wat aan hulle, komplementêre boekies wat na hulle toe gegaan het, het ek voor ingeskryf, dit is vir ons 'n vreugde, dat hulle net so lief is vir Sabi Park soos ons. En die kleinkinders, die twee oudste seuns, is 'n tweeling wat nou groot genoeg is om hulle leerling rybewyse te kry, maar hulle het saam met ons Sabi Park toe gegaan van het hulle babas in doeke was. Gereeld saam met ons gegaan, sekerlik oor die jare 15, 20 kere al in Sabi Park vakantie gehou het, saam met oupa en ouma lang tye daar gekuier het, ook die jongste eenetjie Christopher. Hy het altyd geklaas, hoekom kry sy ouer boeties die geleentheid wat hy nie kry nie? Toe vat ons hom vir 'n lang vakantie saam Sabi Park toe, en die oggend toe ons uitry by die hek, toe wryf hy sy handjies en hy sê, oupa, ouma, baie dankie, dit was die lekkerste vakantie van my lewe. Ag, wonderlik. Ja, mens, daar, ek kan dink, dis 'n wonderlike, in hierdie tye waar baie mense nie meer direkte toegang het tot die natuur nie, of selfs tot plase nie, en kinders baie in die stad groot word of so, is dit 'n wonderlike plek, denk ek, vir 'n kind om wel bietjie tyd in te spandeer, en net bietjie daai vryheid ook te hê van die werf, as mens dit so kan stel. Ja, dit is so heeltemal 'n ander lewe as die een in die stad. Ons het nie elektrisiteit nie. Ons lewe met lanterns
en met vuurtjies en met fakkels. Ons kyk nie televisie nie, ons saans maak ons 'n vuurtjie en ons braai ietsie en ons sit op die stoep en ons kyk vir die nagapies wat in die bome rondspeel. So dis is heeltemal 'n handomkeer van jou normale dagelikse sleur bestaan in die stad. Die vryheid wat dit vir jou gee, die gebondenheid in die natuur, die liefde vir die bome, die plante. Ouma leer hulle die bokkie se mis optel en te identifiseer. Dit is vir hulle, dit is werklik vir hulle baie bekoorlike lewe. Ja, ek jou Tokkie is baie lief om die piesangtafel voor te berei vir die nagapies. En sy duik baie, jou vrou Tokkie duik baie in die boek op, sy deel heeltemal blyklik jou liefde vir daardie plek en daai bestaan. Dis nie net vir jou spesiaal. Nee, sy is die hart en siel van Sabie Park. Sy is die ene wat die swembad skoon hou, wat verf is daar geverf moet word, wat weet dat as die verf 'n bietjie bruiner moet wees, dan gooi sy 'n bietjie koffiepoeier by. Okay. En in die algemeen die klerk van werke. Of sal ek liewer sê die bestuurder van werke. Dit klink vir my of jy goeie keuses in jou lewe gemaak het, Engie. Nogal 'n paar, ja. Ek sal hulle nie op 'n voorkeur lysie plaas nie, maar ja, bepaald. Dit is lekker om 'n lewensmaat te hê wat deel in dieselfde vreugde. Iets wat vir my ook wonderlik is in die boek, behalwe al die stories natuurlik oor die veld en oor die diere en die plante groei. Jy skryf baie mooi oor die marula bome en die mopani bome en die absolute diversiteit wat daar so is. Maar iets wat my bygebly het, jy daai atmosfeer geskep van daai spesifieke hitte wat mense ook in die laafveld kry, 'n bietjie drukkendheid, hoe vroeg dit al warm is party somers daar en hoe laat dit in die aand nog warm is en dan daai verligting wat op 'n stadium kom van 'n wonderlike donderstorm met die meegaande weerlig. Ja, nee, die kook kan nogal hoog opskiet. So in die hartjie van die somer, Desember, Januarie, kan dit bloedig warm word. Maar dan het ons ook al wonderlike vakansies gehad dat ons in oor Desember, Januarie, Kersfees, Nuwe Jaar, dat dit amper meer dae bewolk en reënerig is as wat dit werklik warm is. Ja. Maar ons het dit al gehad dat ons vroegoggend as ons Wildtuin toe gaan, dan moet ons maar die ligversorger aansit in die motor en saans is dit nog drukkend warm. As jy nou skielik laat aand uit die Kaap uit aankom in Desember in Sabie Park en dit is 'n kookpot aand, dan is dit nogal 'n vinnige aanpassing wat jy moet maak. Ja. Maar soos ek sê, die belewenis van, ons praat altyd van Hoëveldse donderstorms met die flitsende weerligstrale en die harde donderslae. Maar vir my is die laafveldse donderstorm, die een oor die bos, ja, die veld is skouspelagtig, wonderlik om te beleef. Ons het al met die kinders op die stoep gesit terwyl die reën neergiet. Binne 'n uur of wat is jou reënmeter vol reën en die weerligstrale speel in die lig. Dit is vir my een van die wonderlike boservarings in 'n mens se lewe. Ja, ek dink die een storie wat vir my in hierdie geval veral uitgestaan het was een van daai somers waar die reën nog nie gekom het nie en dit was al Desember en op Ou Kersdag of Ou Kersaand toe kom die eerste reën en jy het Kersdag ingegaan met op die stoep vroegoggend. Absoluut. Ja, met die wonderlik die vorige aand die paddakoor wat lostrek is dit so heerlik gereën het. Ja. En dit is mos of die hele veld net eensklaps ontwaak. Ja. Al die diere is net vroliker en die bokkies. Desembertyd is die hele park is vol klein rooi bokkies. Hulle spring en dartel daar rond. En die voëls kwetter net vroliker. Dit is 'n heerlike ervaring. Dit is 'n hartsbelewenis. So 'n reën wat die droogte kom breek. Kan 'n mens 'n wonderlike kersgeskenk kry, is dit? Ja. Ek
ons begin einde se kant toe staan hier nie. Ek dink een van die stories wat vir my baie uitstaan, dis daar's natuurlik baie persoonlik ook en van die ander inwoners is van die mense. Daar's twee stories wat ek dadelik kan dink. Die een is waar die vrou geleidelik gehoor het van hierdie geluid en van 'n dier in nood in een of ander geveg wat aan die gang is en toe nader begin beweeg en toe was dit 'n duikertjie, 'n klein duikertjie wat deur 'n jong luislang gevang is en haar man wat haar man toe roep en hy wat daai besluit moet neem, jy weet, laat hy nou die natuur sy gang gaan of tree in en wat hom die besluit laat neem het op die ouen is dat was die luislang was eintlik te jonk gewees, jy weet, hy sou nie die duiker behoorlik kon verteer nie vir die baba duiker nie en hulle wat toe die duiker gered het, as jy ek wil nou nie al die detail vertel wat in die boek is nie, maar dit is 'n storie wat ek nog lank gaan onthou. Ja, die storie van Bok. Ja. Daar het toe 'n hele verhouding tussen hulle en die duiker ooitjie en die klein duikertjie ontstaan. Ja. Die duiker ooitjie het haar baba weer die volgende dag vir hulle kom wys. Ja. Uit dankbaarheid het hulle geoordeel, sentimenteel geoordeel. Maar so het hulle elke vakansie, dan roep hulle Bok en dan kom Bok nader, totdat Bok natuurlijk ook maar die pad van alle bokkies gevolg het en nie meer gekom het nie. Maar dit is nogal 'n besonderse diere ervaring wat die twee gehad het, mense wat baie lief ook vir Sabi Park is, baie jare gegaan het. Ja. Dawie wat die held van die verhaal is ongelukkig nie meer met ons nie. Ja. Maar dit is 'n storie wat my ook aan die hart gryp. Is dit een van die bekorings van Sabi Park, daai ritueel van jy gaan sekere mense altyd daar sien weer en jy maak vriende en julle deel ervarings daar en 'n gedeelde liefde vir die plek ook. Dat onbekende mense word op die ou einde soos familie. Ja, nee, ons het nogal 'n uitgebreide Sabi Park vriendekring wat ons baie nooit op enige ander plek sien buite in Sabi Park nie. Maar ons het 'n gemeenskaplike liefde vir Sabi Park, vir die natuur, vir die diere, vir 'n vuurtjie in die aand. Ja. En kuier heerlik saam. Ons sien uit om mekaar daar raak te loop. Ons soek mekaar op as ons daar is. Ja. En dit is absoluut 'n ritueel. Die jaarvergadering is altyd so die eerste Saterdag in Julie. Ja. Daarna is 'n groot reuse vleisbraai by die piknikplek. En die pap en Sheba. Groot kuier. Die pap en die Sheba, die dag van die pap en die Sheba, ja. Ja, dit ek is 'n transvader, dit was so lekker om te lees van die stywe pap en die tamatie en eie smoor. Wat so, ja, as jy eet op sy eie, dis genoeg. As ek net kan terugkom na Dawie Strydom toe, wat die duiker ooitjie, of die duiker lammertjie gered het. Ja. Hy was ook 'n man met prachtig mondfluitjie speel. En as hy nou by jou kom vleisbraai het en kom kuier en dan bring hy sy mondfluitjie saam wat hy in 'n sokkie gedra het. En dan speel hy daar onder die sterre nader my God by u en die soort van halleluja liedere. En dit is ewigheidsoomblikke as jy daar in die veld sit en jy hoor die hyenas op 'n afstand roep en jy sien die sterre bo jou in die donker naghemel en daar speel op sy mondfluitjie en die ou vuurtjie flikker daar ander kant. Dit is eintlik so mooi dat woorde dit nie kan lewe gee nie. Ja. Ja, wat ek heeltyd in die boek gedink het op 'n stadium is Henny, hoe hierdie plek het amper 'n definierende of 'n anker gedeelte geword van jou aftreë lewe na jy klaar gemaak het by Media 24 en jou werk, jy weet, as redakteur en alles wat dit behels. Het jy eintlik 'n wonderlike fase gaan hê as afgetredene en Sabi Park is een van die hoekstene daarvan. Nee, ongetwyfeld, dit is 'n dimensie van ons almal se lewe, ons hele gesin, ons kinders, ons kleinkinders wat geen geld kan dit eintlik koop nie. 'N Mens weet nie hoekom jy so gelukkig is en so geseënd is om so 'n plek te kan besit nie.
so wegloopplek, so rustplek, so salverie gemoedplek. Ja. Nee, inderdaad, dit is mens kan nie eintlik dink hoe die lewe daar sonder sou gewees het nie. Dit is net soos jy sê, dit definieer eintlik aftrede, die wonderlike loswees van routine en verpligtinge word beklemtoon deur die feit dat jy daar kan inry en heeltemal kan ontspan. Ja. Ek hoop regtig jy gaan binnenkort jou enstof kan kry daar in Kaaps in Melkbosstrand in die Kaap Arends en dat jy nog in hierdie winter 'n draai gaan kan maak in die Laagveld by jou geliefde Sabie Park. Ek wil die luisteraars regtig aanmoedig om die boek te koop. Dis 'n wonderlike boek. Bure van nature waar mense skouers na mense natuur skouers skuur. Hulle aanlyn kan mense natuurlik koop by Graffiti waar dit die boek vir jou sal aflewer waar jy ook al is. Andersins is hy op die rak by alle groot boekwinkels of as jy sukkel om die boek in die hande te kry dan kan mens net Pretia kontak, maar ek dink meer as ooit is dit 'n heerlike boek om te lees. Dis klomp stukke wat vinnig lees en verteerbaar is, maar in hierdie tyd waar ons allemaal nog 'n mate van inperking beleef, is dit wonderlik om geestelik jouself te verplaas na 'n plek sonder enige grense. En ek wil jou regtig van harte geluk wens met 'n wonderlike boek. Ja, baie dankie Gilly, dankie vir die gesprek ook en dankie vir die rein gedagte dat die inspuitings nou moet kom sodat ons in die winter kan perd opsal, Sabie Park toe kan gaan. Dit sal vir ons regtige hartsvreugde wees om weer voet daar op ons geliefde aarde te kan sit. Op daai noot hoop ek daar gaan ek wil beëindig waar ons begin het en dit was die einde van die boek met die harde koolvuurtjie. Toe ek die boek klaar gelees het, dink ek my eerste behoefte is nou om vanaand 'n vuur te maak. En nie net om die koue te beveg nie, maar eintlik net om daardie wonderlike gloed oor jou te hê en daardie atmosfeer te beleef. So ek hoop daar waar jy is, kan jy daarom ook 'n vuurtjie maak voor jy nou nog Laagveld toe kan gaan. Nee, baie dankie. En al het 'n mens nou nie meer harde kool nie, is daar daarom nog wonderlike hout. Ja. Selfs sekelbos, jy is nie te versmaai as 'n baie baie eerlike braaihout nie, hy maak heerlike kole. Ja. Is dit so op beskeie ou boompie? Probeer gerus. Baie dankie Henny. Ek waardeer jou tyd en ek hoop om jou eendag van aangesig tot aangesig te ontmoet. En ek hoop mense gaan lekker lees aan jou boek. Baie dankie. Kom kuier in Sabie Park. Baie dankie Gilly. Mooi bly Henny. Beste oor.